Hierdie episode se tema is die oë wat sien. Nou julle, die Gees wys vir my dinge wat julle dink ek nie sien nie. Ek sien julle kyk. Ek hoor die gelag. Maar weet dit, Jesus kyk ook. Sy oë sny deur valsheid en spot. En die tyd van die waarheid het gekom. Daar is oomblikke wanneer die Gees jou wakker maak. Jy begin sien wat ander nie raak sien nie. Nie omdat jy beter is nie, maar omdat God jou oë oopmaak vir die waarheid. En dis presies daar waar mense ongemaklik raak. In Psalm 1 vers 1 staan daar: Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose, of staan op die weg van die sondaars, of sit in die kring van die spotters nie. Nou daardie kring van die spotters, dis nie net mense nie. Dis 'n gees van minagting, van wantroue teenoor lig. En wanneer jy van die kring wegstap, dis nou wanneer hulle nou vir jou bedreig begin voel. Wanneer jy begin leef in waarheid, voel jy die kykers. Jy hoor vir hulle lag. Maar onthou, dis nog altyd so gewees. In Johannes 15 vers 18 tot 19 sê Jesus: As die wêreld julle haat, weet dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eie lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, haat die wêreld julle. Hy sê eintlik, jy pas nie in nie, want jy hoort nie hier nie. Die lig in jou, die lig in jou pla die donker in ander. Dis nie persoonlik nie, dis geestelik. En terwyl mense kyk, kyk Jesus ook. Nie met oordeel nie, maar met waarheid. Hy kyk deur vals glimlagte, deur oppervlakkigheid en deur maskers. En hy sien die wat rein bly. Hy sien die wat stil bly, al wil hulle terugpraat. Nou in Jesaja 54 vers 17 staan daar: Geen wapen wat teen jou gesmee word, sal voorspoedig wees nie. En elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, sal jy veroordeel. God sê, ek sien vir jou, ek weet, ek sal self optree. Dis die krag van waarheid, julle. Sy hoef nie te skree nie, sy wag. En tyd bewys haar. So, hou jou hart skoon, jou oë oop en jou geloof vas, want Jesus kyk saam met jou en die tyd van waarheid het gekom. As jy voel jy kan relate met hierdie boodskap, deel dit met iemand wat ook nou deur daardie kykers oomblik gaan. En as jy luister op Spotify, gaan kyk na die paalvraag vir hierdie episode. Het jy al gevoel dat mense jou verkeerd verstaan omdat jy God se pad loop? Dit is die vraag wat ek daar vra. En dan kan jy kies een van die twee opsies. Ja, ek het so gevoel al, ek voel gereeld so, of die ander opsie is soms, maar ek hou maar aan vertrou. Geantwoord dit nou op Spotify julle en kom wees deel van die gesprek. Chat soon.